Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Het jy al gehoor iemand sê ek is bang? Bang vir iets, bang vir die donker, bang vir dinge wat kan gebeur, bang vir die onbekende, bang vir 'n situasie in jou lewe. Baie mense hoor jy ek is bang. En nou daai woordjie bang is eintlik 'n baie baie groot woord. Alhoewel dit nou klein is in spelling, beteken dit soveel. Mense wat bang is, dit ontwrig mense se hele lewens styl. Dit gooi jou van koers af. Dit gooi jou van rigting af en bang kan jou hele lewe omvergooi. Nou is dit baie baie duidelik in die woord van God wat hy sê, hy het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Met ander woorde, moenie bang wees nie. Moenie bang wees vir dit wat kan gebeur nie. Moenie bang wees vir die goed wat dalk kan gebeur nie, want 10-1 gaan dit nooit gebeur nie. Vreesagtigheid, bang, is mos nou loop hand aan hand. Vreesagtigheid is dalk net 'n groter woord as die woordjie bang. Nou ek wil u verseker, dit is nie by Jesus se keuse dat u moet bang wees nie. Hy wil nie hê jy moet bang wees nie. Hy is die een wat jou deurdra deur elke situasie, elke probleem, elke behoefte. Maak nie saak wat se storm jy deurgaan nie. Moenie bang wees nie. God het nie vir ons 'n gees gegee van vreesagtigheid nie. So ander woorde, moenie vrees nie. Moenie bang wees nie. Gee jou situasie vir die koning van konings en ek kan u verseker, hy sal u deurdra. Herlewingsgroete.